Wat is nou lekkerder om so alleen te wees en jouself so te geniet? My mens is vandag uit. Hulle het vir my nog gesê ek moet vir myself sorg. En soos julle kan sien, dat is nou wat ek nou vir my geniet vir die dag. En as jy dit vir jouself lekker maak, dan gaan die dag nog so boring wees, man. So ek het my besluit, bederf jouself. Want dis nie elke keer wat jy so 'n kans kry om vir jou so lekker te kan bederf soos ek kan vir my bederf nie. En ek kan eet en ek kan aangaan soos ek lus het. Want hier is alles vir my. Van my chips af, met tot my lekkers ingesluit. Hier is tot koesisters, koeksisters en dan is my jelly en custard het ek daar en my as tot vrugte ook. En dit is soos ek die ding al die jare gewoon was, al op 'n Sondag was dit net my manier van eet. Ek nie weer mag was. En so ek nou hier sit, dink ek nogal terug aan daai lekker dae. Maar soos hulle sê, alles kom tot 'n einde. En daai tyd het ook op 'n einde gekom, maar jy moet vir jouself interessant maak. En ek weet anders kan net wonder en ook lus het vir dit wat ek nie geniet, maar is mos alles wat jy van jouself maak. As jy jou geld gaan gebruik om te gaan wyn koop of drugs koop of so iets, dan gaan jy mos nou môre om 'n kop seer opstaan. Of jy gaan byvoorbeeld nou, jy moet gaan leen. Maar ek het besluit, nie daar nie, maar daar. Hier is jou, gebruik jou geld nuttig, en as jy geniet, dan geniet jy vir jou sommer lekker. So dit is nou eintlik wat ek nou vir julle vandag te sê het. Vandag is nou eerste nuwe jaar 2018. En soos ek sê, of jy nou alleen is, en of jy nou met iemand is saam met jou so, geniet julle saam, en maak daarvan die beste. So, 'n geseënde nuwe jaar 2018 vir julle, en ek hoop elkeen het nou sy motto vir die jaar voorgestel, wat hy eintlik wil doen, sy merk gemaak. Ek het my merk gemaak, en ek het klaar my voorneme vir die jaar is, ek wil 52 skilderye wil ek klaar skilder. Dit is olieverf, dit is water, dit is akrilik. Al die samen met dit 52 of meer wees, maar my mikpunt is 52. Verlede jaar het ek, net vir die jaar alleen het ek oor die, ek dink is oor die 14.000 views gekry vir my films wat ek gemaak het, op video's wat ek gemaak het op YouTube gesit. Ek oor die 14.000 kry ek het gister die einde van die jaar het ek gehad 15.081 views. Het ek alles saam gehad. Dat is nou vir die x aantal jaar. Ek dink dat is seker plus minus 2 jaar wat ek nou op YouTube my werk sit. Maar vir 1 jaar het ek meer as 14.000 views gekry. En daarom sê ek, elkeen moet vir hom 'n mikpunt stel in wat hy wil doen en waar hy wil wees. So jy nie dit vir jouself lekker gaan maak nie, gaan jy maar daarna vir jouself afvra nou hoe, waar dinge verkeerd te gaan. So, alles in die beste. En ek wil nie so lank praat nie, want my kos raak koud. Maar enjoy julle vir julle, soos ek vir my enjoy. Check julle.